Right, reg julle. Ek is woes opgewonde. Môre kom die Fouries van Douglas hulle pilmasjienkie kyk. Hulle gaan Lucerne bring en dan gaan ons bietjie kyk, want die laaste keer het ons Lucerne gedoen 512 kg per uur met 'n 6 mm pilletjie en ons het, ek dink, 5% molassa bygesit. Kan nou nie al die details so onder onthou nie. Maar ons gaan nou môre gou toets en dan kyk of ons daai rekord kan breek. Gaan vir julle 'n lang videoetjie maak, julle moet alles kyk. O ja, en hier agter my is wat ek eers kyk. 1 2 3 4 5. Ja. 1 2 3 4 5. Nuwe pil aanlekkies wat ons bou. Julle, dit gaan voor die wind. Right, reg, ingedra vir julle tot môre. Bye. Right, reg julle, hier gaan ons gou bietjie Lucerne, skoon Lucerne, hy's bietjie fyn gemaal. Julle hoef nie so fyn te maal nie. Ons maak nog steeds 'n mooi pilletjie. So kom ons kyk. Ons staan op 3% Lucerne. Andries, o, het ek 'n timer, dan time julle gou vir ons 'n minuut. Kom ons kyk wie sag vol is. Lukas, skuif gou die bel. Right, merke, gereed, start. Right, kom ons kyk. So daar's, woe, maar dis lekker baie stop, dis omdat die Lucerne so baie fyn gemaal is. OK. So hier gooi ons in. Kabouters gooi net hierso die gemaalde Lucerne in. Ons het hom 3% molassa meel. Ek sien die molassa maak so bietjie klontjies. So daar gaan die op. Deurpilmasjienkie. Ag, ons kyk as die sak vol is, dan kan ons 'n beter. Ag, jy kan 'n minuut maak. Andries, 5 4 3 2 1 0. Haal uit. Right. Weeg hom gou, dan kan ons kyk. Right, daar's sy. Right, die toetsie was 470 kg per uur. Maar hier het ons onder 50 gehardloop. Right, los hom so. Ons is darm nie oor 60 nie. Die vorige toetsie was onder 50. So ons wil darm hier na 510 toe gaan. Kom ons kyk. 1, daar is hy. Daar het ons weer 'n minuut. Skaal gou, dan kyk ons. Right, reg. Right julle, ons het 9.99 kg minuut gedoen, maal 60 is 594 kg per uur. 3% molassa. As ou molassa bietjie meer maak, gaan ons beter doen. Wow, kyk hierdie straalpille wat nou hier kom. Nee, dis nie regtig nie. Dis hulle het 'n sak net ingegooi om die koeler droog te maak. Amper het ek nou baie ongelooflik bly geraak. Ja, hulle het 'n sak uit die koeler uitgehaal en hom net teruggegooi. Hier kan 'n ou nou 'n plan maak met die stoppies, maar ek sou sê maal net grower. Right, reg. Ek wil julle gou wys. Die manne het nou klaar betaal, so is nou nie meer my masjien nie. So kom ons sit vir hulle 'n boutjie in. Ek wil nou vir hulle wys, kom ons sit sommer nog 'n 1, 2, 3 boutjies in. Ons kyk hulle gesigte. Die masjien se risiko is nou hulle sin. Ag, hel. OK, daar's arm 1. Daar's arm 2. Daar's arm 3. 4. Julle, so moenie vir my sê die masjien het nie die goed gevang nie, want hy vang tot die pyn stop. So as jou personeel het sê 'n ystertjie het ingegaan, dan het hy hom hier ingegooi. En dan moet hy gedissiplineer word op enige manier moontlik. As jy hom 'n waarskuwing wil gee, kan jy dit ook doen. Right, julle daar sy. Ons hardloop nou, so ons sal 600 kg gemaklik gedoen kry. Damn it. Okay, daai het julle hom. Maal net die lucerne klein bietjie growwer. Right, reg. Right, reg. So ons gaan hom nou kyk. Kan eintlik 67 amps, maar daar sy, dis waar die ampmeter staan. So ons gaan nou kyk, ons het die molassa klein bietjie meer gemaak. Ons gaan nou gou weer toetsietjie doen en dan gaan ons weer vir julle sê. Want ons wil beter doen as 594 kg. Ek dink ons sal daarom ten minste 601 kg doen. Right, reg. Ons gaan nou kyk. Right, reg julle, op skoon lucerne 745 kg. Woe! Ek sal moet meer vra vir hierdie masjiene. Wat dink julle? So, pilletjie baie mooi. Ons gaan, ja, ek dink hy hardloop mooi konstant. Hardloop 26 hertz. Ons het opgegaan. Hy het ek vergeet, hoeveel was dit? 742. Alright. So ons staan nou op 7, 4, 5. 7, 4, 5. Lucerne met 'n 30 kW motor. 8% molassa. Daar gaan hy. Hoe lyk julle hom? Dis minpil masjiene wat ons dit kan nadoen. So kom ons vat bietjie van die pilletjies. Hoe lyk hierdie pilletjies? Hierdie pilletjies is absoluut aanvaarbaar.